Julle weet, ek het al baie keer gesê, ons alle mense het maar persepsies oor alles. En jou persepsie is jou waarheid. Sê te sê dis die waarheid nie. En ek het al baie oor hierdie saak gedink van wat is ons as mense doel op aarde? En my persepsie is dat ons hierdie skepping so moet kan geniet, dat ons soveel van moet hê en die lewe moet kan geniet elke dag. En soveel as moontlik in vrede en vreugde te kan lewe ten spyte van die omstandighede. En net jy weet, as jou kop op daai kussing neersit vanaand, hoeveel ware vrede en vreugde het jy? Dankbaarheid, vergenoegdheid in vergelyking met 'n gemoan en 'n gegroan die hele tyd. Jy weet, daar is 'n ander ding wat ook ons vrede baie steel en dit is people pleasing. Ek sê altyd baie keer, mense koop goed wat hulle nie nodig het nie, met geld wat hulle nie het nie, om mense te impress wat hulle nie ken nie. En my vraag is, hoekom wil ons heeltyd ander mense beïndruk? Vir wat? My vraag is, hoekom? En baie keer ten koste van jou eie vrede en vreugde.